Hallo almal en welkom by Megarasa. Ek is Mega en vandag gaan ek julle wys hoe om 'n wit rys te maak met 'n ryskoker. Ek was al vaker by iemand tuis. Ek eet en dan proe ek dat die rys nog hard of te nat is, so nou gaan ek jou vertel. Wys hoe om 'n wit rys te maak met die ryskoker. Wat het jy nodig? Natuurlik die ryskoker en ek het hier 'n koppie basmati rys. Dit is ongeveer 250 gram rys wat ongeveer 'n halwe liter is. Ja, dit is seker genoeg vir 4 persone. Trouwens, meer as genoeg. En gaan ons nou dan maar die rys eers was. Want dit is ook baie dikwels wat mense nie weet nie. Wit rys moet jy altyd eers was. So, ek het net die water ingegooi en jy sien dat die water net baie troebel is. Jy sien die rys eintlik glad nie. En hierdie stap gaan ons net 'n paar keer herhaal. Totdat die water net 'n bietjie helderder word en jy die rys sien. Trouwens, ons doen dit om die verwyder die stysel van die rys, want dan sal jou rys ook nie plakkerig wees nie. So, ons gaan dit net 'n paar keer herhaal. Kyk nou, sien jy die rys daar al sien jy. Dan is dit net goed. Die rys is nou skoon en nou gaan ons regtig die rys maak. En ja, hoeveel water het jy eintlik nodig? Ek doen dit eintlik op die Asiatiese manier. Ons vul dit eintlik met water. En dan sit ek my vinger op die rys en dan kyk jy net so en dan kyk jy weer. Eintlik nou jou eerste vingerkootjie. As die water jou eerste vingerkootjie raak, dan het jy genoeg water. En so te sien het ek nog 'n klein bietjie water nodig. So ja, dit is wel genoeg. En as jy dink van ja, hoeveel is dit eintlik? Die verhouding is 1 koppie rys wat gelyk is aan 1,5 koppies water. En nou doen ons dit aan. Nou is dit 'n kwessie van wag en dit is ongeveer binne 'n kwartier gereed. En ja, dan het ek 'n perfekte wit rys. Nou is die wit rys nou klaar. Nou sien jy dit baie mooi. Heeltemal nie plakkerig of te droog nie. Dit is goed gaar. Perfekte wit rys.